Welkom by NB Maklik Verstaan Graad 9. Leef en leefwyse. Stelsels in die menslike liggaam, spysvertering, kwartaal 1, eenheid 2. Ek is Rudy en ek is jou toergids in die interessante en wonderlike wêreld van natuurlike wetenskap. In die doel van hierdie les oor die spysverteringsstelsel sal jy die volgende na die les verstaan. Die doel van die spysvertering, stappe in die spysvertering, stelsel, type spysvertering, komponente van die spysverteringsstelsel, voeding en nutriënte en 'n gebalanseerde dieet. Wat is 'n gebalanseerde dieet? Die menslike liggaam is kompleks. Dit maak op 'n verskeidenheid van dele wat die sisteme, organe, weefsels en selle insluit, wat alles effektief moet saamwerk om die oorlewing van die mens te verseker. Daarom het ons voedsel nodig. En alle lewende organismes moet voedsel inneem om aan hulle energiebehoeftes te voldoen. Plante, wat ook 'n organisme is, maak hulle eie energie deur middel van fotosintese. 'n Mens en dier het egter nodig om voedsel in te neem om energie te vervaardig en sodoende oorlewing te verseker. So die doel van die spysverteringsstelsel. Ons spysverteringsstelsel is verantwoordelik om die voedsel wat ons eet in klein deeltjies af te breek wat in die bloedstroom geabsorbeer kan word. Dit word dan vervoer na die selle deur die hele liggaam. Spysvertering is veral belangrik vir voeding, energie en selherstel. Ensieme in die spysverteringsstelsel is wat voedsel skei in die verskillende voedingsstowwe wat die liggaam benodig. Nou is die vraag, wat is daai groot woord ensieme? Kom ons kyk wat sê breinbabbel vir ons. Ensieme is 'n stof wat geproduseer word deur 'n lewende organisme wat as 'n katalisator dien om spesifieke biochemiese reaksies te bewerkstellig. So dis 'n hele mond vol om ensieme te beskryf. En daar is 4 hoofstappe in die spysverteringsstelsel. Die eerste een is ingestie. Dit is wanneer ons voedsel in ons mond sit en dit fyn kou of as ons iets drink. Vertering is die proses van die afbreek van die groot voedselstukke in kleiner deeltjies, sodat dit weer kan geabsorbeer word deur die selmembrane. Absorpsie, dit is wanneer die verteerde deeltjies in die selle van die spysverteringskanaal beweeg en dit word geabsorbeer na die bloedstroom, deur die bloedstroom, waar dit dan na die selle van die liggaam gedra word. Egestie is waar enige onverteerde of ongewenste deeltjies wat deur die spysverteringskanaal beweeg, word later uitgeskei as feesies of ontlasting. Die tipes vertering, jy kry meganiese vertering en chemiese vertering. Meganiese vertering is die fisiese proses waar voedsel in kleiner dele geskeur, gedruk, gemeng en gemaal word. Voedsel kan ook in kleiner dele opgebreek word. Dit is normaalweg as jy die kos in jou mond sit en jy kou dit fyn voordat jy dit sluk. Die chemiese proses is 'n proses waar fyn gemaalde voedsel gemeng word met verterings, ensieme en soutsuur. Voedsel word omgeskakel in 'n vloeistofvorm vir maklike absorbering en voedsel word in eenvoudigste vorm opgebreek. So hierdie is waar wanneer jou voedsel nadat jy dit nou fyn gekou het en ingesluk het en in die maag in die darmkanaal beland het, dan word dit deur 'n chemiese reaksie verder afgebreek sodat dit geabsorbeer kan word en jy al die energie uit die kos uit kan kry. Komponente van die spysverteringsstelsel. Nommer 1 is die mond en oesophagus. Dis waar die vertering begin wanneer die voedsel gekou word en met speeksel gemeng word. Dit beweeg deur die oesophagus af wanneer jy sluk.
dan gaan het naar die maag toe, die koude voedsel kom in die maag binnen en word dan verder verteer. Die maag bevat enzyme, stoffen wat die voedsel help verteer. Die maagwand trek saam om die voedsel verder af te breek tot de vloeibare vorm. Dan gaan het in die dundarm, die meeste vertering vind in die dundarm plaas. Absorptie van die voedseldeeltjes vind ook in die dundarm plaas. Dan die dikdarm of kolon. Teen die tyd wat die voedsel in die dikdarm bereik, is die meeste van die voedingsstowwe al geabsorbeer. Wat oorbly is water, soute en onverteerbare vesel. Die water wat oorbly word in die dikdarm geabsorbeer. En dan is het die rectum en anus. Die oorblywende stowwe, genoem feces, word in die rectum in en dan uit deur die anus. Dit word egestie genoem. Nu, kom ons kyk na 'n video wat vir ons die spysverteringsstelsel nog meer duidelik verduidelik. Across the whole planet, humans eat on average between 1 and 2.7 kilograms of food a day. That's over 365 kilograms a year per person, and more than 28,800 kilograms over the course of a lifetime. And every last scrap makes its way through the digestive system. Comprised of 10 organs, covering 9 meters, and containing over 20 specialized cell types, this is one of the most diverse and complicated systems in the human body. Its parts continuously work in unison to fulfill a singular task, transforming the raw materials of your food into the nutrients and energy that keep you alive. Spanning the entire length of your torso, the digestive system has 4 main components. First, there's the gastrointestinal tract, a twisting channel that transports your food and has an internal surface area of between 30 and 40 square meters, enough to cover half a badminton court. Second, there's the pancreas, gallbladder, and liver, a trio of organs that break down food using an array of special juices. Third, the body's enzymes, hormones, nerves, and blood all work together to break down food, modulate the digestive process, and deliver its final products. Finally, there's the mesentery, a large stretch of tissue that supports and positions all your digestive organs in the abdomen, enabling them to do their jobs. The digestive process begins before food even hits your tongue. Anticipating a tasty morsel, glands in your mouth start to pump out saliva. We produce about 1.5 liters of this liquid each day. Once inside your mouth, chewing combines with the sloshing saliva to turn food into a moist lump called the bolus. Enzymes present in the saliva break down any starch. Then your food finds itself at the rim of a 25 centimeter long tube called the esophagus, down which it must plunge to reach the stomach. Nerves in the surrounding esophageal tissue sense the bolus's presence and trigger peristalsis, a series of defined muscular contractions. That propels the food into the stomach, where it's left at the mercy of the muscular stomach walls, which pound the bolus, breaking it into chunks. Hormones secreted by cells in the lining trigger the release of acids and enzyme-rich juices from the stomach wall that start to dissolve the food and break down its proteins. These hormones also alert the pancreas, liver, and gallbladder to produce digestive juices and transfer bile, a yellowish-green liquid that digests fat, in preparation for the next stage. After 3 hours inside the stomach, the once shapely bolus is now a frothy liquid called chyme, and it's ready to move into the small intestine. The liver sends bile to the gallbladder, which secretes it into the first portion of the small intestine, called the duodenum. Here, it dissolves the fats floating in the slurry of chyme so they can be easily digested by the pancreatic and intestinal juices that have leached onto the scene. These enzyme-rich juices break the fat molecules down into fatty acids and glycerol for easier absorption into the body. The enzymes also carry out the final deconstruction of proteins into amino acids,
and carbohydrates into glucose. This happens in the small intestine's lower regions, the jejunum and ileum, which are coated in millions of tiny projections called villi. These create a huge surface area to maximize molecule absorption and transference into the bloodstream. The blood takes them on the final leg of their journey to feed the body's organs and tissues. But it's not over quite yet. Leftover fiber, water, and dead cells sloughed off during digestion make it into the large intestine, also known as the colon. The body drains out most of the remaining fluid through the intestinal wall. What's left is a soft mass called stool. The colon squeezes this byproduct into a pouch called the rectum, where nerves sense it expanding and tell the body when it's time to expel the waste. The byproducts of digestion exit through the anus, and the food's long journey, typically lasting between 30 and 40 hours, is finally complete. TED Ed is a non- Nou ja, nadat ons meer weet en beter verstaan hoe die spysverteringsstelsel werk, kom ons kyk na voeding en nutriënte. Hoekom is voedsel belangrik? Dit geef ons energie, dit help die liggaam om te groei, dit help die gezondheid en die herstel wanneer jy siek is of as jy een gebrek het of soos een operatie gehad het, help die voedsel jou om weer te herstel om 100% te functioneer. Die verskillende type voeding wat mens kry, is koolhydrate. Die eerste ene is koolhydrate, dis die bron van energie. Tekort aan koolhydrate kan lei tot gewigsverlies, en jy vind gewoonlik koolhydrate soos in aardappels, patats, en pompoen, en brood. Dit is waar al die gewoonlik die lekker kosse is. En die volgende een is vette. Dit is een reservebron van energie, en een tekort daaraan kan lei tot nierversaking en vertraagde groei. En jy sal vette in avocado peer kry, neute, olyfolie, en selfs in salm. Proteïene is die boustof om te groei en herstel, help om te herstel as daar enige probleem was. 'N tekort aan proteïene kan lei tot kwashiorkor, maramas en swak spierontwikkeling. En mens kry proteïene in alle vleise, kaas, neute en eiers en ook in melk. Volgende ene is vitamines. Dit bied weerstand teen siektes en 'n tekort daaraan kan lei tot nagblindheid, skeerwyk en sovoorts. En jy kry vitamines in hoofsaaklik in al jou groentes en in jou vrugtes. En dan minerale. Minerale verseker normale groei en ontwikkeling, en een tekort daaraan kan lei tot anemie en spierkrampe. Jou minerale kry jy ook in jou vrugte en groentes en neute ook. En dan die laaste een is vesel. En vesel bevorder die spysverteringsstelsel. Een tekort daaraan kan lei tot hartlewigheid en selfs kanker. En een vesel kry jy in jou sare en vrugte en graanprodukte. 'N gebalanseerde dieet. Mens moet altyd 'n gebalanseerde dieet volg, want 'n voldoende hoeveelheid voedsel word ingeneem in die regte verhouding, sodat jy gesond en vol energie bly. En dan 'n ongebalanseerde dieet is die voldoende hoeveelheid voedsel word ingeneem, maar in die verkeerde verhouding. So jy eet meer lekkers as wat jy vrugte eet. So dit is, jy eet dieselfde hoeveelheid as wat jy in 'n gebalanseerde dieet vrugte sou eet, eet jy lekkers, dan eet jy ongebalanseerde eet, want jy het 'n voldoende hoeveelheid voedsel ingeneem, maar in die verkeerde verhouding.
Jy het meer lekkers ingeneem as wat jy vrugte en groente ingeneem het. As ons kyk na die porsies van groente wat volgens hierdie voedsel driehoek voorgestel word, sê hulle jy moet volgraanprodukte 5 tot 12 porsies per dag en dan bone en soja 1 tot 3 porsies per dag en dan die tweede vlak van die driehoek vrugte is 3 tot 4 porsies per dag en groente 6 tot 9 porsies dan jou neute en sade is 1 tot 2 porsies jou olies soos die sonneblomolie 0 tot 2 porsies per dag jou melk en kaas en yoghurt 0 tot 2 porsies per dag en eiers 0 tot 1 porsies per dag en die soetgoed moet jy maar eerder vermy. Dan kom ons so aan die einde van hierdie les. Jy kan nou oefening 2 van die Doxentia handleiding in jou skrif voltooi en terwyl jy dan nou bietjie rondhang, gaan sommer na ons YouTube channel toe, dan klik jy daar op die subscribe en die notification klokkie, sodat jy enige notifikasie kan kry sodra ons weer 'n nuwe video oplaai en dan kan jy ook so nog verder van die interessante wêreld van wetenskap leer. En onthou, wees soos 'n proton en bly positief. Goeiedag.